Na 220 ure het ons uiteindelik in Port Alfred aangekom. Ons het 'n hele dag gery. Hoe pynlik was dit? Ek het soos ass surgery nodig solank ek gesit het. Gaan jy kan speel? Ja, ek sal kan speel. Jy gebruik jou ass te speel. Ja, sien. Dis meer sy werk, man. Maak sin in my kop, maak sin. King Hero, hoe's die GWM Rock Store so ver vir julle? Surprisingly baie baie lekker. Dis die eerste keer dat ons actually so groot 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 toer doen. So is actually vir ons nogals iets baie nuut, maar love it to bits all the way, all the way. Baie moeg kry, baie min slaap en seker 3 ure die laaste 30, 35 ure, seker net 3 ure geslaap, maar awesome. Ek kan nie genoeg kry nie. Ek love it. Ek kan nie wag net weer op stage te gaan nie. Wat ek vooruit sien. Donnie, waarna het julle geluister in die kar op pad hiernatoe? Ons het na mekaar se stand-up comedian shows geluister. Soos ons is almal in ons vrye tyd is ons comedians, nie rarig soos mainstream nie, maar ons geniet mekaar se act. So ons het die hele pad na dit geluister. So as julle in een sin kan opsom wat King Hero se klank is vir die mense wat nou nog na die toer se shows toe kom. En julle gaan elkeen 'n beurt kry, net so by the way, en jy gaan ongelukkig een wees wat nie tyd het om te dink nie. Jesus, ons hoor dit so baie. Ons kry daai vraag so baie en ons kan dit nooit letterlik Dis wat al die bands sê, ek wil 'n sin hê. Ja, okay. As Coldplay en Kings of Leon en 30 Seconds to Mars 'n love child gehad het, dit is ons sound. So dis basically 'n rock orgie. Uit my antwoord gevat. Maar hoorie, ja, King Hero is maar basies gebaseer op baie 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 erge indie rock influences, maar wat net 'n bietjie meer rhythm, bietjie meer beat by het, net 'n bietjie meer gas gee as wat jy die gewone indie emo bootjies het. So ja, dis pretty much ons. Basically maar net hard, vinnig en out of control. It's just mind blowing guitar solos en shouting vocals. Ja, basically ons is all about the sex orgies. So Dis basically die middelpunt, dis waaroor alles gaan vir King Hero. Enige verwagtinge oor die gig vanaand op Port Alfred? Wat het julle al hier gespeel? Was julle al ooit in julle lewe hier? Ek het nog nooit van die plek gehoor nie. Ek was al hier, maar ek het nooit nie gespeel nie. Maar ja, ek verwag maar vinnige kort sets en vinnige changeovers en dan ja, vroeë aand of nee, eintlik 'n laat aand. Maar ja, maar ons is excited, ons sal graag wil speel. Ons hoop nou maar alles word uitgesorg. Port Alfred, King Hero, MKGWM Rocks in jou gesiggie.